Hi, my naam is Arno van Wyk en ek is deel hier van die Dr. Tuinroete span en dit is lekker om saam met jou te kuier, lekker om saam met jou te journey in ons gesprekke saam en ons kyk hierdie hele jaar na die tema Marked by His Glory, Known by His Love. En is dit nie net 'n mooi tema? Elke keer as ek dit raak lees, elke keer as ek dit hoor, dan besef ek staan onder die koning se heerskappy, Jesus Christus, die gesalfde koning. Sy heerlikheid is nou in my en as gevolg daarvan kan ek sy liefde uitleef. Die wêreld sal sien, hy is koning, hy is die Heer, die een met die finale sê, as gevolg van sy liefde in my wat uitgebeeld word. En dit word uitgebeeld wanneer ek besef, ek staan onder sy koningskap, ek staan onder sy heerskappy, ek leef in sy koninkryk. En ons het gekyk, of ons kyk eintlik die hele jaar, na die briewe wat Paulus skryf aan die gemeente in Korinthe. Nou, net gou weer om jou te herinner, great gemeente, alles lyk goed, alles klink goed, maar hulle is 'n bietjie van die pad af. Hulle is besig om koers te verloor, hulle fokus op die verkeerde goed. Paulus is die argitek van hierdie kerk, van hierdie gemeente, hy het hom begin. Nou gryp hy half eintlik so bietjie in, want nou kom hulle met vrae, watter gawes is die beste, watter bedieninge is die beste? En Paulus kom en hy sê, jy kan alles hê, jy kan die beste gawes, beste bedieninge hê, maar daar's net een uitnemender weg. En dit is die liefde. Dis natuurlik in 1 Korintiërs 13 waar hy dan hierdie redenasies kom breek met hierdie gedig of hierdie worship, hierdie lied, die liefdeslied. Wat interessant is, nee, so hier in die middel van die redenasies kom hy sê nee, is iets baie groter, is iets baie mooier. En dit is die liefde. Julle moet mekaar lief hê. Die wêreld gaan weet julle is volgelinge van Jesus in die manier hoe julle met mekaar werk, hoe julle mekaar hanteer en dit moet in liefde gebeur. So vir jou vat na 1 Korintiërs 13, waar ons gepraat het oor hoe hy verduidelik dat die liefde eintlik 'n werkwoord is, nê? Agape werkwoord. Hy sê die liefde bly geduldig, die liefde gee om. Die liefde is nie jaloers nie, dit spog nie en is nie verwaand nie. Die liefde tree nie onbehoorlik op nie en dit jaag nie eie belang na nie. Dit is nie lig geraak nie, dit hou nie boek van die kwaad nie, dit is nie bly oor onreg nie, maar is saam bly oor die waarheid. Dit bedek alles, dit glo alles, dit hoop alles en dit verduur alles. Paulus kom en hy skryf, hy sê, jy kan alles doen, jy kan alles hê, sonder liefde beteken dit absoluut niks. Sonder liefde is ons niks, want die liefde kom en dit bedek alles, dit glo alles, dit bring hoop in alles en dit verduur alles. Die liefde is iets wat in aksie gesit word en ons sien dit in Jesus se lewe. Ons sien hierdie encapsulate wie hy is. Hy het mense geduld, hy het mense gekaaind. En dis meer as om net iemand te verdra. Daarom het ons ook so 'n bietjie gekyk en gesê, okay, maar watter gedeeltes in die skrif, watter oomblikke in die skrif sien ons dit? Sien ons hoe Jesus hierdie liefde kom implementeer, dit kom uitbeeld as nie net as 'n voorbeeld vir ons nie, maar dat ons kan sien dis wie die koning is en ons moet so leef. Dis nie net 'n voorbeeld wat ek gaan volg nie, dit is iets wat ek word. Ek word hierdie persoon wat hierdie liefde dra, hierdie liefde wat alles bedek, wat alles glo, wat alles hoop en alles verduur. Dit word deel van wie ek is, ek embody dit. So ek wil vat na 'n gedeelte in die skrif, waar ons bietjie Jesus kan aanskou, in 'n storie of in 'n verhaal, 'n stuk geskiedenis wat gebeur het. En dit is die gedeelte in Johannes 20, wat ek vir jou vra om regtig jou hart oop te maak, aanskou saam met my. Ek gaan die skrifgedeelte vir jou lees, 'n paar goed uitlig en dan gaan ons in 'n gesprek ingaan. So vandag is so 'n bietjie korter, maar ek wil jou uitnooi om in die gesprek deel te neem. Maar kom ek vat jou na Johannes 20 toe, net gou konteks, nê. Jesus het opgestaan uit die dood uit en die disippels het gevrees en hy het aan hulle verskyn, maar daar was een persoon nie daar nie, een van die disippels was nie daar nie. En dis vir my die ou wat eintlik daar moes wees, die persoon
wat eintlik al die vrae het die hele tyd. En dit is Thomas. Ons ken hom ons nou as twyfelende Thomas of Thomas die ongelowige. En kom ek lees vir Johannes 20 en dan gaan ons lekker saam gesels. Dit was al laat die aand op daardie eerste dag van die week. Die deure waar die disippels vergader het, was gesluit uit vrees vir die Jode. Jesus het toe gekom en tussen hulle gaan staan en vir hulle gesê, vrede vir julle. En nadat hy dit gesê het, wys hy hulle sy hande en sy sy. Die disippels was verheug toe hulle die Here sien. Jesus sê toe weer vir hulle, vrede vir julle. Soos die Vader vir my gestuur het, stuur ek julle ook. Nadat hy dit gesê het, blaas hy op hulle en sê vir hulle, ontvang die Heilige Gees. As julle mense se sondes vergewe, is dit hulle vergewe. As julle dit van hulle weerhou, bly dit van hulle weerhou. Maar Thomas, een van die 12 wat bekend gestaan het as Didymus, was nie by hulle toe Jesus gekom het nie. Die ander disippels sê toe vir hom, ons het die Here gesien. Maar hy het vir hulle gesê, as ek nie die merke van die spykers in sy hande en my vingers nie steek in die spykermerke en my hand nie in sy sy steek nie, sal ek nooit glo nie. Nou 8 dae later was sy disippels weer binne en Thomas saam met hulle. Terwyl die deure gesluit was, het Jesus gekom, in hulle midde gaan staan en gesê, vrede vir julle. Daarna sê hy vir Thomas, bring jou vinger hier en kyk na my hande, en bring jou hand en steek dit in my sy. Moenie langer ongelowig wees nie, maar gelowig. Thomas het vir hom gesê, my Here, my God. Toe sê Jesus vir hom, glo jy omdat jy my gesien het? Gelukkig is hulle wat nie gesien het nie, en tog tot geloof gekom het. Hierdie is 'n great gedeelte in die skrif waar ons Jesus kan aanskou, waar hy iemand kind, waar hy iemand long suffer. Hy ontmoet die disippels, hy wys vir hulle alles, hy praat met hulle, hy sê vir hulle vrede vir hulle, hy het hierdie hele gesprek met hulle, dis hierdie ontmoeting met hulle na sy opstanding, en die ene wat nie daar is nie, weet, hy sê nie net, hoor, jy moenie worry oor hom nie, 8 dae later ontmoet hy hom daar, en hy sê vir hom presies dieselfde ding. Ek kan dink die disippels was so, kyk maar Jesus, hy het nie geglo nie, hoekom sonder jy hom nou uit? Jy sien, Jesus ontmoet vir Thomas waar hy is, in die twyfel, in sy ongeloof. Hy ontmoet hom met vrede. Hy sê vir die disippels, vrede vir julle, 2 keer in die eerste gedeelte, sê hy vrede vir julle, onthou hulle was bang. Nou kom Thomas hier aan, hy is net so bang. Hy weet nie wat om te verwag nie, dis onbekend, en Jesus sê vir hom, vrede vir jou. Hy kom met vrede, hy ontmoet hom met 'n stuk vrede. Thomas se manier van dink word uitgedaag, want Jesus sê vir hom, hy sê vir hom, glo jy omdat jy my gesien het? Gelukkig is hulle wat nie gesien het nie en tog tot geloof gekom het. Hy sê vir hom, jy moet anders dink. Jou denke moet verander. Jy gaan anders moet dink oor hoe jy glo, oor jou geloof. So sy denke word heeltemal uitgedaag. En dan word Thomas se geloof versterk. Dis die oomblik waar hy sê, my Here, my God. Waar hy Jesus sien, Jesus ontmoet hom daar, maar iets verander binne hom. En hy sê, my Here, my God, 'n stuk aanskou, 'n stuk aanbidding van wie Jesus is. En die feit dat hy daar saam met hom is en hy ontdek hom. Ek wil jou nooi in die eerste groep gesprek, net in die eerste gedeelte om saam 'n bietjie te gesels. As jy kyk na hierdie gedeelte, kom ons gesels saam oor hoe Jesus Thomas long suffer en kind in hierdie gedeelte. Hoe geduld hy hom? Hoe gee hy om vir Thomas in hierdie gedeelte? Kom ons pause die video en dan praat ons bietjie na mekaar toe en kom ons gesels hieroor. Aanskou Jesus in hierdie gedeelte. Ek hoop jy het lekker gesels. Ek wil graag afeindig en jou nooi om verder in 'n gesprek in te gaan met 2 gedeeltes of 2 groepsgesprekke. Die eerste een is, as jy na hierdie gedeelte kyk, hoe is die kultuur wat Jesus hier kom vestig? Die manier hoe hy met Thomas praat, met hom interact, hoe is dit anders as die manier wat ons vandag
in ons kultuur sien. En dan die derde gesprek wil ek jou vra, deel dalk 'n storie waar Jesus jou of iemand wat jy ken ontmoet het in twyfel en gelangsuffer het en gekind het, omgegee het, geduld het. Ek dink die belangrike ding hier is dat ons sal besef dat langsuffer en kind is nie net om iemand te verdra nie. Want is om regtig die pad te stap, die proses in aksie te sit en te implementeer saam met iemand. So kom ons hê 'n lekker gesprek hieroor. Dit is ook in die notas. Be blessed. Dit was lekker om saam met jou te kuier. Kom ons geniet die gesprek.